Die ouma van Delft in Kaapstad is moedeloos. Sy is al jarelang in en uit die hof in 'n poging om haar kleinkind se pa te dwing om sy onderhoud te betaal. Maar sy kon nog glad nie 'n sent uit die 3-jarige kind se pa kry nie. Hoe moet die kind lewe? Hoe moet hy eet in die aande? Hoe moet hy aantrek? Huh? Hoe moet hy warm gemaak word? Hy kind moet crèche toe gaan. Hy crèche moet betaal word. Dit mos nie 'n 2 sentie. Die ouma is een van duisende met dieselfde probleem en het aangesluit by die DA se vrouenetwerk DAWN, wat eis dat die regering wetgewing afdwing wat ouers verplig om onderhoud vir hulle kinders te betaal. Die DA sê nagenoeg 9 miljoen kinders landwyd word sonder hulle paas groot en dit dra by tot maatskaplike probleme. Ek hoop mans gaan twee keer dink oor 'n baba maak as hulle weet dat die wet hulle sal vasvat en dat hulle hulle hele lewens lank sal moet betaal daarvoor. Want huidiglik moet 'n man hof toe gaan. Hy word verklaar as 'n maintenance defaulter en dan kruip hy net weer weg. Maar as sy krediet opgeskort word, as sy kredietwaardigheid weggeneem word, het dit baie erge konsekwensies. Zille het ander partye gevra om te help met die veldtog sodat dit in die parlement verder gevoer kan word. Percival Young, eNuus, Kaapstad.